In Markus 4 vers 35 tot 41 kom ons by 'n bekende verhaal van Jesus wat die storm op die see stilgemaak het. Dit laat ons die belangrike vraag aan die begin van die nuwe jaar vra. Hoe kyk ek na die uitdagings en die geleenthede van die nuwe jaar? Die omstandighede wat oor my pad gaan kom. Dit is 'n belangrike vraag want dit is maklik om te bely dat God almagtig is, dat hy my liefhet. Maar ons ken almal die versoeking om te dink dat my omstandighede nou buite beheer is en dat ek nie anders kan as om met bekommernis en vrees daarop te reageer nie. 'N Vrou stap met haar kind langs die rivieroewer. Soos kinders is, het hy gespeel, gegly in die rivier beland. Die ma het verskrik om hulp geroep. Sy kon nie swem nie. Buitendien was sy in die laaste stadium van haar swangerskap. Mense het gelukkig kom help toe hulle by die kind kom. Was hulle verbaas oor haar reaksie? Want die water was op sy diepste net tot by die heupe. Die ma sou so maklik self haar kind kon gehelp het om uit te kom, maar sy was verlam deur haar vrees. Hierdie verhaal van Jesus wat die storm stilgemaak het, is in die Bybel opgeteken, want dit gaan oor die openbaring dat Jesus God is, dat hy in beheer is, dat hy vertrou kan word. Soos die disippels is ons ook voor die keuse om in hierdie jaar wat gaan ons maak met hierdie uitdagings? Gaan ons met geloof in God die uitdagings tegemoet stap of gaan ons met vrees en ongeloof reageer? Hierdie verhaal word egter dikwels verkeerd verstaan. Mense dink dat Jesus elke storm in ons lewens sal stilmaak en dat alles 'n gelukkige einde sal hê. Maar dan mis jy die punt van wat hier gebeur. Hierdie gedeelte beloof nie dat Jesus elke storm sal stilmaak nie. Dit wys eerder dat hy die mag het oor die wind en die golwe en ons kan kies of ons hom sal vertrou, ongeag die uitdaging of die situasie wat oor ons pad kom. In 'n New York Times hoofartikel skryf die redakteur oor die spanning waaraan so baie tieners in Amerika ly. Hy noem dit 'n geestesgesondheidskrisis en hy vra dan, wat is die oorsaak van die angs en depressie en woede by kinders van binne die huis afkom? Wat as ouers met hulle manier van lewe dalk onwetend bydra tot hulle eie kinders se pyn? Kom, ons sê net, sê hy, na aanleiding van die gesprekke wat in die huis plaasvind, die hantering van die TV, die sosiale media, dan sien jy dikwels 'n vlak van kommunikasie wat min verskil van die mees ekstreme boelie en afknouery wat iemand by die skool ervaar. En die probleem is, niemand kan hieroor ingryp nie. Dit kan nie moeite werd wees om 'n eenvoudige vraag te vra. Hoeveel vrees en angs bring ons self in ons huise in? Hoeveel negativiteit? Hierdie word uitgestraal en dit beïnvloed my huismense. As ons wil hê dat ons kinders nie stikkend moet wees nie, sal ons eers self gesond moet word. Wat was die werklike probleem van die disippels? Hulle was by Jesus, maar hulle het hom nie vertrou nie. Wat is die genesing? Markus, help ons. Toe die disippels sien wie Jesus is, het 'n groot vrees oor hulle gekom, want hulle het skielik besef dat hulle in die teenwoordigheid van God self is. En sonder daardie besef, bly ons uitdagings vir ons te veel. Maar ek wil jou bemoedig oor die nuwe jaar met al sy storms en uitdagings. Stap hulle tegemoet. Hy het beloof, die wat hom vertrou, sal hy nooit begewe of in die steek laat nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie jaar met vrymoedigheid kan ingaan. Dat ons met soveel vrymoedigheid kan instap omdat ons weet, U is regtig in beheer. Here, help vir ons in Jesus naam. Amen.